was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my turn till I met you. Oh, yeah. I was breathing but not alive. I tried to hide. It was my turn till I met you. Oh, you called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glory. Saved my soul, Lord. And now your mercy has saved my soul. And now your freedom is all that I know. Dit is goeienavond Tygerberg Gesinskerk en vrienden. Ons is nou deel 4 van 5. Ons is nog steeds hier by Saldanha. Julle sal sien daar, wanneer ek sal op julle wys, daar is 'n hawe. Die kom bote wat ystererts oor see vat na Japan en China toe. Ek weet nie waar land hy daarin, ek het nie al daai kennis nie, maar ek weet hy gaan hier as ystererts weg en hy kom terug as 'n Toyota of 'n Mazda of 'n Suzuki Jimny. Allerhande sulke voertuie kom hy terug. So ons is hier op die Weskus by Saldanha en ons het die voorreg om weer met jou te gesels oor die see. Soos wat ons uit die skrif uitvind, 'n mooi getuienis vind ons daar in Handelinge hoofstuk 4. Jy sal onthou Petrus en Johannes het 'n verlamde gesond gemaak en het 'n redelike verstoring veroorsaak onder die Joodse raad en die mense wat het gesien dat hulle God begin loof en prys. En dan neem hulle gevange, gee hulle amper 'n pak slaan, sê vir hulle moenie praat oor die Here nie. Dan sê hulle ook dat hulle kan nie self bly. Hy sê julle moet self maar besluit wat voor God reg is, om gehoorsaam te wees of God gehoorsaam te wees. Hy sê ons kan nie stil bly daaroor nie. En dan het die Joodse raad miskien besluit, hulle wil dalk hierdie manne verder vasvat, en dan sien hulle maar die volk is opgewonde oor hierdie verlamde wat gesond geword het. Ons lees daarvan dat nadat Petrus losgelaat het, hulle medegelowiges gegaan en vertel wat die priesterhoofdes en die familiehoofde alles vir hulle gesê het. Dan lees ons vers 24 van Handelinge hoofstuk 4. Toe hulle dit hoor, het hulle almal saam God geprys en gesê: Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daarin is gemaak het. God is skepper. Verlede week het ek net so geraak aan die skepper, dat God skepper is. God het vir jou en vir my gemaak, lank voor die grondlegging van die wêreld, was jou hart, jou naam en my naam reeds in God se hart gewees. God weet wie ons is. Hy is die skepper. En vriende, as hy hierdie mooi see gemaak het, en die Bybel sê alles wat daarin is, ons het nog nie eens ontdek alles wat in die see is. God het dit gemaak. Daardie God sê dat ons naam is geskryf in die palm van sy hand. Hy sê ons is die appel van sy oog. Hy sien vir ons, hy fokus op ons. Op so 'n wyse dat hy sien Jesus Christus vir ons gegee, sodat ons vry kan wees, verlos kan wees, en 'n regte verhouding met God kan staan. En soos hierdie mense, God kan loof en om die ere gee, dat hy is die skepper. Sy verlamde kan gesond maak, vriende. Hoeveel te meer kan hy nie vir ons help? Mag jy wysheid kry, tuinis van die see en die natuur, dat God is die skepper. Hy het ons lief en hy het vir jou ook lief. Mag sy naam groot wees in jou lewe wanneer ons hom eer ook in hierdie dag om te sê hy is die skepper van ons lewens. Kom ons bid net saam. Here, en hiermee erken ons dat U is die skepper van die hemel en die aarde en die see en alles wat daarin is. En U is ook die skepper van my lewe, van my liggaam, van my siel, van my gees. U het vir my alles gegee en ek eer U daarvoor. Is vir ons goed. Seën my vriende wat luister na die video, onderneem vir hulle. Geef hulle in hierdie nag krag. En dankie Here dat ons weer is lief vir ons. U kyk uit na ons en U is ook vir ons Here hulp in alle omstandighede. Weet nie waar die my vriende gaan nie.
maar seën asseblief vir hulle hierdie aand. Al die eer behoort aan U. Mag die naam van die Here groot wees in hierdie aand in uw lewe. Mag U sy teenwoordigheid ervaar as mekaar weer sien. Dan gaan ons nou aangaan na nummer 5 toe van 4. Hierdie is nou 4 gewees. Na nummer 5 van 5 toe. En ek dank die Here vir die voorreg om die woord so van die see se kant af vir julle te kom bring. Tot ziens. Tot ons mekaar weer sien. Mag die Here vir u seën en mag U sy vrede. Tot ziens. I was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my turn till I met you. Oh, yeah. I was breathing but not alive. I tried to hide. It was hard to till I met you. Oh, you called. Save my soul.